Dankie. Ons praat nog steeds, ons gaan amper vir 'n landing in die reeks oor sentrale thema's wat ons sien uit die boek Handelinge vir die Nuwe Testamentiese Kerk, vir dit wat ek en jy, hoe ek en jy ons lewe inrig en sal inrig, ook vir die toekoms, ook vir die seisoen, omdat ons wyse maagde is en nie dwaase maagde is nie, omdat ons wyse bouwers is en nie dwaase bouwers nie, ander woord vir dwaase is onnoosele bouwers nie, maar ons weet hoe om fundamente te lê en met dit wat uitkom met die Nuwe Testamentiese Kerk, het dit te doen met fundamente wat gelê word, het dit te doen met die ekstra olie, en nou is die tyd vir die ekstra olie. Ekstra olie is nodig op 'n tyd wanneer jy dit nie nodig het nie, wanneer jy verstaan hoe om te ontvang dit op 'n tyd wanneer jy dit nie nodig het nie, maar het net ontvang en het net neem omdat jy besef, dit is God se wysheid om het nou te kry, en dit maak jou 'n wyse maagd en 'n wyse bouwer om te begin fundamente lê vir dit wat vorentoe lê. Amen, laat het so wees in Jesus naam. In hierdie sentrale thema's het ons gesien, die eerste fundament wat ons in die Nuwe Testamentiese Kerk gesien het, was gebed, ne? Dat ons soek sy wil. Tweede een het ons gesê geloof, hierdie manne was vroue, maar het was manne en vroue van geloof, wat verstaan het hoe die regverdige deur die geloof sal wandel, hoe dit ons deur geloof gered is, hoe dat geloof, 1 Johannes 5, die wêreld oorwin, hoe dat geloof, hierdie vaste vertroue is op die dinge wat ons hoop, Hebreërs, ne? En dat God behaag word deur geloof, dit was die tweede een. Geloof, gebed, geloof, dan was het geanker, want ons het die ewigheidsperspektief waar die Heilige Gees vir ons gee. Ons weet die waarde van sekere dinge en ons verstaan dat sekere goed is nie die moeite werd om oor te stres nie. Sekere goed is nie die moeite werd om oor te vrees nie, om oor angstig te wees nie. Nie, ons is geanker in dit wat waarde het. Ons verstaan die ontzaglike kwaliteit wat ons van die hemel ontvang het. En dit sien ons ook in die boek Handelinge. Hallo, die vierde een, wat het ons gepraat van? Die gesprekke, gesprekke was kwaliteit, dit was deel van hulle lewe. Hoe hulle gepraat het met God, hoe hulle gepraat het met mense, was die preek. Die preek, dit was net deel, Christus was net deel van hulle gesprekke, dit was nie, nou gaan ons preek. Hallo, dit was net deel van hulle lewe. Waar hulle gegaan het, het hulle nie gedweep nie, hulle het nie mense veroordeel nie, hulle was nie supergeestelik nie. Maar het was realiteit, het was real, it was real to them. Dit was net deel van hulle lewe, dis net uit gewoonte dat ons sal praat oor die Here. Want hy is vir ons so ontzaglik kostbaar. Hulle het gepraat oor die weg, hulle het gespreek oor die weg. Dan sê, dit was oor gesprekke, toe het ons gepraat oor genade, as ek reg onthou, was dit deel van verlede week, genade wat jou in staat stel, genade wat jou nie net red uit die hel uit nie, dis punt nummer 1, maar genade as 'n in staatstelling dat ek leer hoe om met genade te werk. Paulus sê, die genade wat aan my bewys is in 1 Korintiërs 3, is nie te vergeefs gewees nie. Te vergeefs beteken het, gaan nie na my hel toe, want die genade was te vergeefs. Nee, die genade nie om uit die moeilikheid uit te bly nie. Genade nie net, sorry Here en ek word vergewe nie, nee. Die genade om te verstaan hoe om te werk met dit wat God my gegee het. Wat God jou gegee het, die sukses, die talente, die vermoëns, al die kapasiteit, is die genade van God. En Paulus sê, ek het geweet hoe met hierdie genade te werk. Hebreërs sê Paulus ook, pas op dat niemand in die genade veragte nie. En een wortel van bitterheid sal opskiet en mense issues kry met mekaar nie, want as hulle issues kry met mekaar, dan weet hulle nie hoe om met die genade van God te werk nie. Hulle weet nie om saam met die genade van God te werk nie. Hulle weet nie om die genade gawes van God te neem. En wanneer die wonderwerke gebeur, en wanneer die duiwels uitgedryf word, en wanneer hulle op die water loop van omstandighede, bo op die storms loop, hallo, wanneer al hy goed gebeur, dat hulle weet, het is genade gawes, waar die Heilige Gees aan ons gee. En daarom, om het allemaal verstaan, dit is genade gawes, is daar een plek om te roem. Hallo Galasiërs 6 vers 14, dit is om te roem in die kruis van onze Heer Jesus Christus. Te roem in dit wat gaan oor genade.
Ek moet my sê, dan kom ons by punt nummer 6 as 'n sentrale tema wat ons sien en het is, daar was genoeg. Here, kom ons vat om met die gee. Die gee gaan om te onthou, nee. Om te onthou. Daar sê, dit is genoeg, daar was genoeg vir allemaal. Dit gaan nie net oor saai, so dat jy kan maai nie. Dit gaan nie net oor, die Here wil jou bless nie. Finansies het gegaan, mamma het gegaan om die lichaam van Christus te dien, nie jou te dien nie. Wanneer dit net jou moet dien, pas op, dit is waar die wortel van alle ewels jou sal kry. En dit is geldgierigheid. Wanneer jou finansies jou dien. Ja, jou finansies moet jou dien. Mamma is het dienaar tot jou. Te veel is het ons wat sal stress en die emoties en goed verval. En eindelijk dien die ding, die finansies wat moet reg uitwerk, my. En as jy die ding ervaar, begin eerstens om te bely. My moet my sis, soos ook in die boek Handelinge, jy het, as jy God het, het jy als. Psalm 23, die Heer is my herder, en ek sal kyk of hy getrou is. Nee, nee, nee. Die Heer is my herder, en hy het my dit en dit en dit en dit en dit en dit en dit gegee, daarom weet ek hy is getrou. Wow, jy is nie die regter wat daar sit om God getrou te bevind of nie getrou te bevind. Hy het my dit en dit en dit en dit en dit en ek het net besef God is getrou. God is getrou of ek nou dit of dit of dit of dit of dit het of nie. Anders is hy nie getrou vir ouens wat in hongersnood is, vir ouens wat die Here dien en sê, ek sal staan vir God, vir ouens wat sy koppe waai, om met hulle God dien, vir ouens wat gemartel word. Hy is nie getroue God vir hulle nie. As ek sê, God is getrou, omdat ek dit en dit en dit en dit en dit het. God is getrou omdat hy God is. En ek kies om dit te glo, en ek kies om dit te weet, en ek kies om daarop te staan. Andersens gaan die teleurstellings te groot word, ouens, as dit met jou financieel begin sleg gaan, as jy moet uitdagings het, en die teleurstelling en die stress rondom die finansies en die dinge, is een van die goed wat ons kan bully, dit is een oordenklike bully. Maar as ek verstaan hoe God is my bron, en as ek hom het, het ek als, die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hallo? Laat het so wees. Te veel David, soos wat ons in die verlede ook nou gesê het, dan vat hy op 'n psalm, dan praat hy daar hoe rof dit met hom gaan. Dit is nag, man, soos wat het met die man gaan. Maar nadat hy die 50 verse gesê het, heel laaste vers, dan verklaar hy, wie is my God? Dan verklaar hy nog steeds die waarheid. Dan verklaar hy nog steeds, wie is my bron? Hy is my skild, hy is my beskerming, hy is my bergvesting, maar hy het nou net 60 verse geskryf hoe dit nie is nie. Hoe dit glad nie so lyk, dat die Here sy bergvesting, sy toevlug is en sy skild. Dit lyk glad nie so volgens die feite van die vorige 60 verse nie. Maar hy sê, ek staan nog steeds in wie ek glo wie God is. Want hy het gesê, hy is my skild. Hy het gesê, hy is my bergvesting. Hy het gesê, en ek staan met wat hy sê. Al verstaan ek nie wat ek sê, al verstaan ek nie wat my omstandighede sê, al verstaan ek nie wat om my gebeur nie. Ek is nie hier om deur my omstandighede God te bewys as getrou of nie getrou. Amen. Matteus 6. Julle kan hom neerskryf. Julle kan hom neerskryf. Dis nou op 'n voetjie of dis nou met 'n stokkie wat ink vooraan het, nê? Matteus 6 vanaf vers 26. Kyk na die voëls. Kyk eersins na jou omstandighede en jou finansies. Nee. Kyk. Want vers 25, moet julle nie kwel oor die lewe nie, wat julle sal eet, wat julle sal drink, of oor julle lichaam, wat sal julle aantrek nie. Want die lewe is meer as die voedsel en die lichaam, as die klere. Daar is soveel meer as net die type van voorsiening. En hoe gaan jy dit verstaan? Kyk om jou. Kyk nie na die omstandighede. Kyk nie of jy baie het. Kyk nie of jy min het nie. Kyk na die voeltjies. Onthou julle wat het ons gesê? Wat is daar nie?
daar bestaan nie een mossie stress kliniek nie. Nee, hallo. Vanavond gaan die mossies heerlijk rustig slaap. Hulle hoef nie na een van een stress kliniek te gaan, oor hulle situasie nie. Kyk na die voels van die hemel, hulle saai nie, hulle maai nie, hulle bring nie by mekaar en skieren nie, en toch voed julle hemelse vader hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Ons sien so met Job, hy moet kyk na die skepping. Ons sien so in Romeine 1, waar Paulus sê, die heidene het geen veronskuldiging nie, want hulle kan God sien in die skepping. Hulle kan God sien. Die skrif sê hulle kan God duidelik sien, sy karakter, sy werke, kan hulle duidelik sien. My boet, my sis, duisendmaal meer, is ek en jy veronderstel om duidelik te sien. Skryf maar daar Romeine 1. Jy moet God duidelik kan sien in die skepping. So die Heere sê, as jy nie wil stres nie, gaan kyk een bykie na die skepping. Gaan kyk na die patrone, die beginsels, wat werk in die skepping. Wie toch onder jylle kan die hom te kwel, een el by sy lengte voeg? Nee, jy kan net verloor, jy kan jou haare verloor, of jou, ek weet nie wat verloor nie. Maar uit, ek het, dit is klaar voorbij, ek het my bekeer. Moet nie nou vir my so kyk met die heilige gezicht nie. En wat kwel jylle oor die kleren? Let op die lelies van die veld. Jy wil prachtig lyk met jou kleerkies en is reg. Die geklikheid van, ach, kyk die ouwe. Het is nie die moeder nie, maar kyk hoe lyk jy met die kleer, die broek, die baie. Ja, come on man. Die dame met die hoehaakskoene en allemaal lach, want waar dit ding is, jou oma groetjie het dit gedra, man. Of hierdie ander groot, die groot drie verdiepingskoene wat so breed is en hoog is, wat die dames gedra het, en loop hulle so. En vandag, as iemand met sulke goed gaan loop, dan gaan jy lach. Want hoe jy lyk, en hoe aanvaarbaar jy lyk, hoe mooi jy lyk. As jy kyk na die lelies van die veld, die blommiekie, het is soveel mooier, as Salomo met al sy heerlikheid, daar waar die koningin van Skeba kom, kyk het al sy pracht, al sy skoonheid, al die mooi wat hy het, meneer Salomo. En, hier is die eenvoudige blommiekie, het groter skoonheid, as Salomo. Hoekom gaan jy dan nou worry, en het gaan so belangrijk wees, dat jy nou die rechte ding, die brand het, nie die brand wat jy nou gebrand is nie, maar, ja, die ander ene sê, jy is gebrandmerk, nee, want jy het nou nie die rechte, jy het nou nie rechte nie, ene nie. Ons moet somme een of twee keer wat met bell bottoms begin rondloop, ek weet nie of jylle weet wat dit is nie, jylle sal nie weet nie. Maar net om een punt te maak, ach toch, waar is ons nou? Daar sê, vers 30, as God aan die gras van die veld, wat vandag daar is en morgen in die oond gegooi word, so beklee, hoeveel te meer vir julle, hoeveel te meer, hoeveel te meer, hoeveel te meer vir julle klein gelowiges. Daarom moet julle nie kwel en sê, wat sal ons eet, wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie. Want na al hierdie dinge, soek die heidene, want julle hemelse vader weet, wat julle al hierdie dinge nodig het. Wat is deel van jou getuienis? Hoekom stres jy nie? En die ou in die wereld moet sê, maar, hoekom stres die ou nie? Want hy glo sy pa sal voorsien. Want hy glo sy pa gaan voorsien. Right, in die wereld misbruik die ouwens daar, waar die papie ryk is, en die sien kan maar net rondloop, hy kan maar net die kaart swaai, hy worry nie. Dis die negatieve deel, maar die negatieve deel van die beginsel, dat die ookie nie worry nie, want pa sal voorsien. Dis die bad een, maar dis nog steeds die beginsel. Die beginsel hoe dit rarig werk is, ek kan myself gee, ek kan voluit leef, sonder om te worry. Is jy argeloos, is jy pie in the sky, hoekom vat jy nie verantwoordelikheid nie? Verantwoordelikheid beteken nie, jy moet stres nie. Verantwoordelikheid beteken nie, ek moet angstig rond, want ek vat die verantwoordelikheid van die situasie op, daarom voel ek gespanne. Rabbies, dis nie hoe ek verantwoordelikheid vat vir die situasie nie. As ek verantwoordelik wil optree,
dan moet ik eerstens besluiten: God is mijn bron en ik verstaan, ik moet rustig wees, ik moet die angstigheid, die vrees, die stress moet ik los. Als ik verantwoordelijk wil optreden over mijn financiën, dan is dit mijn eerste punt wat ik kies. Als ik mijn verantwoordelijkheid opneem. Hallo? En dis mondelijk. Is ons nog met elkaar? Heb je ooit hier die lelijke lelie gezien? Nee, maar ons denk, ons moet onszelf mooi maken. Ons moet hier die rechte goeikies aantrekken. Want ons het hier die lelijke lelie. Wat? Syndroom. Kan ons het zoiets noemen? Lelijke lelie syndroom. Heb je ooit zoiets van gehoor? Stefan? Nee. Oké, dan behandel jij dit, mos. Nee. Oké. Baie dankie. Baie dankie. Ons is nog hier met elkaar. Hallo. Oké. Dan, my moet my sis, ach net so dat jylle kan lekker onthou weer. Jylle weet ons wat ek nou gaan doen, ne? Voorsiening. Wat gaan ons met die woord voorsiening doen? Wat jylle gaan neerskryf? Ach, jete Jolien, met elke woordje gaan ons iets sê, ne? Voorsiening, want jylle gaan het ons onthou. Ek gaan het ons onthou. Eerste een, voorsiening. Wat gaan die eerste woord wees? Als je behoefte het, jij is een kind van die vader, wat is die eerste ding wat jij gaat doen? Vraag, jeeg, maar jy is kerp. Vraag. Vraag. Ons sien in Matteus 7, vers 7 en 8. Baie vertaling sê, ask and it will be given. In Afrikaans, baie sê, bid. So die eerste ding is, bid of vraag. So ek bring het voor God. Wat bid ek? Gee asseblief vandag my dagelikse brood. En as jy nie bid nie, gaan jy nie kry nie. Nee. Te sien dat die Here, omdat die Here een goeie God is, gaan hy voorsien. Hallo? Ek het vergeet om vanmorgen te bid. Here, gee my vandag my dagelikse brood. Daarom gaan vandag een gemors wees. Ons gaan nie middag ete, ons gaan nie aand ete heen nie. Want ek het nie gebid, ek het nie gevra nie. Hoekom moet ek dit doen? Gebed is positionering. Wat doen ek? Wanneer ek het vraag is, ek positioneer myself om te verklaar, ek is afhankelijk van God. God wil hê, ek moet hom vraag. En hy is nie spiteful, dat as ek hom nie gevra het nie, gaan ek jou nie gee nie. Wat pa op aarde is daar? As jou kind nie vir jou gevra het, vir kos nie. Nou, sekere kinders sal definitief nie vraag vir sekere kos nie. Maar dan krijg je dit nog steeds. So is ons Hemelse Vader ook. Hy voorsien ook vir ons sekere goed, want ons nie altyd wil hê nie. Maar, en dan wil ons een tantrum gooi, want ons het geloof vir die malva pudding en die roomys. Maar die Here antwoord nie ons gebed nie, want nou moet ons hierdie koolkop eet, en hierdie broccoli en hierdie goed. Hallo, is ons met mekaar. Hoekom bid jy dit? Hoekom vraag jy? Eerste ding met voorsiening is, jy positioneer jouself op een plek om te sê, ek is afhankelijk van u van my voorsiening. Ek is afhankelijk voor u. Daarom gaan ek nie, ek positioneer myself nie in stress, in vrees, in angstigheid. Ek positioneer myself in my voorsiening voor God. Ek verklaar, u is die een. Daarom vraag ek vir u. Daai bomelaar, hy is nie stupid nie. Hy weet waarom te vraag en waarom nie te vraag nie. Nou, hoekom sal die Christen stupid wees? Mag die Heer ons help. Amen. Dit is Matteus 7 vers 7. Hy sê actually in die context van ask and keep on asking, seek and keep on seeking, knock and keep on knocking. Dit is, hou aan om jou daar te laat bly by afhanklikheid. Hou aan om te kies om afhankelijk te wees van God. Hou aan om te vraag. Nie te nek nie, nie te mou nie, nie te nek voor die Here nie, en die tantrum te gooi, as jy nie dit nou kry nie, maar hou aan om jouself te positioneer in een plek van afhanklikheid. Ek sal nie my eie doen nie, ek sal kies om afhankelijk te bly. Is dit nie Johannes 15, Johannes sê, sonder God kan ek niks doen nie. Maar hy kies het. Daar is goddeloose wat daar klomp goed doen,
wat die Heere duidelijk nie vir hulle gesê het en in staat gestel het om die gemors te doen nie. Maar hy kies om te sê, sonder God kan ek en sal ek en wil ek niks doen nie. Ons het om, dit is die eerste een. Voorsiening, o, oh, die o, hy is. Wat? Kijk die ou wat het ons nou vandag allemaal recht kry, kry 5000 rand by my. Voorsiening. Daar was een paar wat ons die eerste een recht kry, o, o, tel 5, dan is het voorbij, dan is my 5000 veilig. Amper, jy kan het ook sê, maar het gaan oor wat jy moet doen, eerstens, openbaar jou behoeftes. Jammer jylle, ek word het rechtig weggegeet. Vergewe my. Matteus 5. Matteus 5. My broer, my sis, baie keer as ons behoeftes het, is daar een ding en het is een skaamheid. Wat oor iemand kom. As het met iemand zwaar gaan, en jy het nie hierdie ding, jy is teen hierdie goed van om te bedel. Jy weet hierdie ding van bedel. Wat irriteer ons mense wat bedel? En dan wil ons dit nie doen nie, maar is eindelijk trots. Is eindelijk trots. Want het lyk asof ons een failure is. Ons is een mislukking. Jy weet, hy houd niks nie. Wat het, hy het seker nie weer gewerk nie. Hy is seker een ou leihaard. Dis ek om het hy nie. Hy het seker sy geld gemors. Dis ek om hy nou hier so bak aan kom staan. Jy weet, hier bak aan by die kerk kom staan. Hier bak aan vir jou hier so klomp goed vraag. Wow. Wow. Maak jou behoeftes bekend. Openbaar jou behoeftes. Matteus 5 vers 41, 42, die 2. En elkeen wat van jou een myl af dwing, iemand dwing jou om hom te help. Sjoe, sjoe, sjoe. Wie gaan hy jou help? Hy kan tenminste oordenklik vra. Hy kan tenminste dit doen. Hy kan tenminste regte gesindheid hê. Hy kan tenminste dit doen. Niemand kan jou dwing om hom te help nie. Dit werk nie so nie. So, ek weet nie of Jesus so 'n bietjie perspektief verloor het hier nie, nee. Want, dis hy wat sê, elkeen wat van jou een myl afdwing, en die afdwing is baie keer net omdat het Godse wil is. Want is net Godse wil, en jy beter by God hoor. Here, moet ek myself toelaat om gedwing te word, want eintlik is dit u wat my dwing. Eindelijk is het u wat my dwing om dit te doen. Ek wil nie vir die ou help nie. Maar ek weet in my hart, ek moet. Wie was al daar? Ek wil die ou aanrand. Maar, ek weet hier binnen, ek moet hom help. Ok, ons was al daar, so paar van ons. 42, gee aan hom wat van jou iets vra. En wys hom nie af. Wat van jou wil leen nie. Nee, leen, is van die duivel af. Jong, ja, ek kan het vir jou leer, maar jy weet, het gaan weer opgemors word. Ons het soveel redenasies, as ons aan die kant is, van die een wat moet gee, van die een wat moet help, dan het ons soveel professionele redenasies en godsdienstige theologie oor hoekom ons dit nie kan doen of sal doen nie. Om eindelijk maar ons gewete te stil. Jy weet, en as ek daar ou moet help, gauw gauw, ek is nie een vloerlap nie. Ek is nie die ouse vloerlap, nie weet. Waar kom jy nou weer? Weet jy nie, jy sien iemand se vloerlap nie. Maar dit kan vir jou eer wees om te help, om te doen, asof vir die Here. Leierskap ook moet dien. Leierskap moet dien deur mense te help in die regte rigting in. Dienende leierskap. As die leier nie meer wil dien, weet jy, want niemand vat het nie. Hulle sit en hulle kritiseer jou, hulle het issue met jou, hulle kry vinnig so oogie, so fariseer oogie, en kyk of hulle nou saamsteem of hulle nou nie saamsteem nie. Weet jy, whatever. Daai ouens wat ek moes gehelp het, want ons praat nog steeds van finansies, en dit is ouens wat so, ja, paar kriminele records, en hulle leef, baie leef op die straat, en dan, ek het dit al genoem, en dan gee reik in my volle, geef hulle lift, en as ek by die huis kom, dan die twee sakke checkers, sakke vol kos, die sakke is daar, die rest nie meer nie. Waar hulle dit ingedruk het, weet ek nie. Maar,
Ek geef hulle lift en hulle steel nog als. Toe ek het medies gaan, maar dit het lekker gegaan, daar was een klomp kleren. Hoe meer hulle kom keir, hoe minder kleren is in die kas. Wanneer hulle dit vat, weet ek nie. Eet saam met hulle lekker, hulle bring die chips en kook en wat ook al. En ek besef, dit is die middel van die maand. Ek sê, waar kry hulle dit? Nee, ons het dit daar by Stadium Café gesteel. Ek dink, ek eet lekker hierdie gesteelde chips van Stadium Café. Halleluja. Ek het dit nog nie gaan belei by hulle nie. Maar in elk geval, wat wil ek vir julle sê? Ouens, en op een dag, toe besluit ek net, so dan nou net so 2, 3 broeke oor is, so sê ek, Here, hierdie ouens kan nou maar net gaan vlieg. Ek gaan hulle nie meer help nie. Hulle is nie dankbaar nie. Hulle het hierdie erfgoed, hulle besteel my, hulle kom sit hier heilig, en maak as hulle al hierdie behoeftes het, en intussen net nou gaan, wanneer ek net iewers my rug draai, gaan hulle my goed vat. Hulle geen respect vir my nie, en ek maak die lys so 10, 20 groot, hoekom die Here moet verstaan, hoekom ek hierdie oukies nie gaan help mee nie. Volgende dag kom my ou, so rawwe Christen, bietjie, hoe sê mens, ongeslyp, nog nie so lekker geslyp nie. Hy sê, kom, klim in die kar. Ek sê, wat, waar nou, toe gaan ons? Shut up, klim in die kar. 2, 3 keer, hou jou mond, klim in die kar. Klim in die kar, hierdie ou, hier gaan ons eetkars toe. Hy sê, die Heer het vir my gesê, ek moet vir jou klomp kleren koop. So wonder ek nou, omdat hy sien, ek lyk armsalig, of wat nou? Maar, en daar het hy enorme lot kleren vir my gekoop, die volgende, die aand sê, oké, Heer, ek sal na ons gaan, ek sal hulle bedien, ek sal aanhou. Wees versigtig, my broer, my sis, met finansies, en die goed, ons kan ons self so regverdig, dis die een kant, en aan die ander kant, kan ons so vol skaamheid sit, shame, toe ek 6 maanden op bybelskool was, en as wat is vir 1 week of 2, beteken nie kos nie, dit ek was so skaam, ek sal nie na iemand toe kan gaan en sê, ja, kan jy, dat is die manier, dat ek na 6 maanden, ek sal eerder 2 weke honger lei, wat beteken gebeur het, maar, ek sal nie sê, wil jy nie vir my bietjie kos gee nie? Daar is nie manier nie. Ek vraag vir jou, wie van julle, alright, julle gaan dit beter hanteer as ek, maar, daar is nie manier nie, ek was daar, in die plek. En dit was trots, man. Ons is veronderstel om ons behoeftes bekend te maak, as die Bybel sê, dra mekaar se laste, dan sê nie, ek moet jou last dra nie. Jy het 'n opdrag van God om jou last bekend te maak. God beveel jou om jou last bekend te maak. Nie om mekaar te misbruik nie. Maar dat ons mekaar eer. Is dit nie 1 Korintiërs 12 wat sê, hy wat sê, ek het hom nie nodig nie. Hy mislei homself, hy eer nie die liggaam van Christus nie. Ons het mekaar nodig. So ek het jou nodig en dan moet ek oop wees vir dit wat jy vir my kan doen. En vooral wanneer ek een sekere behoefte het. Nie in selfsugtigheid nie, maar as ek die lichaam eer, die lichaam van Christus, dan gaan ek nie net my eie ding doen nie. Oké, dit is openbaar. Ons trek nou eers by die tweede een. Maar die Heere sal vir julle die hoender voorsien, he, vir middagete. Halleluja. Openbare behoeftes. Dis weer 1 Korintiërs 12 vers, jy kan nie daar skryf, 1 Korintiërs 12 vers 21 en 26, skryf het nie daar so. Die een wat sê, omdat ek nie daar ene is nie, het ek jou nie nodig nie. Hy mislei homself, hy stupid man, hy mislei homself, sê die skrif. Ok, ons los hom nie daar. Nummer 3, ook een oor, onderwerp, tot sy planne, onderwerp, tot sy wil. Onderwerp tot sy wil. Die skrif sê, as jy dit doen, dan sal ek. Ek het, my kinders het al vir my gesê, nie man, papa, dit is manipulatie. Ek sê, dit is nie, het staan so nie voort. As jy dit doen, dan sal ek vir jou dit doen. Nee, dit is nou manipulatie. Ek is getune oor daai ene. Dan moet ek skrif uithaal, maar dit help nie eindelijk nie.
Hallo, maar die Bijbel sê so, as jy my lief het en my woord onderhou, dan sal ek. Ach man, jy kan 100, jy kan al baie meer as 'n paar 100 kry in die Bijbel. Wat sê, as jy dit, dan sal ek. God beloof aan Abraham die land Kanaan, maar daar was soveel as jy dan, dat het net nie gebeur het nie, van generatie op generatie op generatie, want die voorwaarde word nie nagekom nie. Onderwerp jou aan sy plan, en die voorsiening sal daar wees. Nie perform, ek moet perform vir sy plan, ek gaan hom nou manipuleer, dat hy dit vir my gee nie. Dit gaan nie werk nie, God ken ons harte. Ne? Onderwerp aan sy plan, en toe hulle onderwerp aan sy plan, toe gaan ons na Kanaan, maar toe hulle nie onderwerp nie, daarvoor die grens, net daarvoor jou deurbraak vir voorsiening, net daar by die grensie, en hulle besluit, ons het genoeg gemaan oor voorsiening, hallo, die grootste ding, ons praat van voorsiening, ons praat van daar is genoeg vir allemaal, ons praat van hulle het gemaan oor hoe hulle moes leef, en hoe die voorsiening gewerk het, die voorsiening by die water wat gegeet, die manna, die kwartels, al die goed, hoe was het, en waar ons moes loop, en die maan en groan was in hierdie area van voorsiening, en toe hulle daar kom, hier is ons nou, en hierdie reese gaan ons doodmaak, dit, hier is dit, en die ouens kom, en hulle wys die voorsiening van God, kyk na die vrugte van die land, hulle sê nie, die voorsiening, vergeet van dit, gaan nie werk nie, kom ons kyk na die voorsiening van die Egypte, soos wat ons altyd sê, hulle verlang terug na die kospotte van Egypte, ne? Julle ken ons die woord, ons kyk na hoe ons voorsiening interpreteer, en ek gee eerder my destiny op, om voorsiening te voorsorg, ek moet sorg vir my kinders, dat er nie geslag word hier die reese nie, en met alle verantwoordelikheid, dat daar genoeg voorsiening is vir my kinders, gaan hy eerder terug na Egypte onder slavernij, en daar is genoeg kos vir my. Jo, ouwens, met voorsiening, onderwerp aan sy planne, dan sal jy nie sterf paar meter voor die Jordanie. Dan sal jy nie hoef om te draai, net daar recht voor die grootste voorsiening wat beloof is vir generaties, op generaties, op generaties, is hierdie fantastische voorsiening beloof deur God. En met hierdie generatie op generatie op generatie se beloftes van voorsiening, toe hulle op die dag kom, binnen een dag, jy het gemis. Want jy het een lewe begin leef. Dit was nie, hulle het een dag een verkeerde besluit begin neem nie, nee. Hulle het een patroon begin volg om te moun, te kla oor die voorsiening so, te kla oor die voorsiening so. Ja, nee, dit is maar swaar. Nee, ons sal kyk, einde van die maand en dit, ons moet ons harte deel. Maar wees versigtig, jy kan die feite op die tafel sit, maar maak seker die waarheid. Maar my God is my bron. My God is my bron. Amen. Laat het so wees. Voorsiening. V-O-O, dan is daar R. Respekteer wat hy jou gee. Dis wat jy getrou kan wees. As jy getrou is in die min, kan God jou toevertrou met die baie. Maar as ek nie getrou is nie, as ek gemors aanvang met wat God my gee, hoekom moet God my vertrou met meer? Want as ek gemors aanvang met hierdie, jy weet, ek het nou hierdie game gekry, ek het nou hierdie kar gekry, nie, maar ek vang so gemors aan met dit. As ek nog meer kry, gaan dit my hart soveel meer wegvat van God. God in sy liefde wil nie vir my klomp afgode gee nie. Kom ek voorsien vir jou een klomp afgode, sê die Heere. Hoekom sal hy dit wil doen? Hallo? My hart moet reg wees, my hart moet reg wees voor God. Hallo? Ek moet respekteer wat hy jou gegee het. Dit het te doen ook met die dankbaarheid. Ek is dankbaar vir wat ek vandag het. Ek is vir genoeg. Julle kan die woorde neerskryf. Leiers en studenten, julle skryf het ons neer. Ons sal morgen daarover praat. Jy sal respekteer wat God jou gee.
Wanneer die woord tot jou kom, jy sal het respecteer. Wat vandag tot jou kom, wat ons nou oor praat, respecteer jy, want jy glo, dit is van God af. Dis ook om jy dit vat. Hallo? Morgen respecteer jy wat God vir jou, die geleentheid wat God jou gee. Dit is voorsiening. Vandag word daar die brood aan jou voorsien, want ons hier so sit. Hallo? Vanmiddag in die vriendskappe wat jy met kwaliteit hanteer, dit is een voorsiening wat God tot jou gee. Respecteer wat hy jou gee. Nummer 5, voorsiening. Die S moet allemaal weet wat dit beteken. Die vraag, die openbaar jou behoeftes, die onderwerp aan sy plannen, hier respecteer wat hy jou gee. Nummer S is saai, prachtig. Saai. 2 Korintiërs 9, oeh, jeet ek hier toch, ek het die recht, wanneer en wanneer nie. Weet? Ek het die recht en wanneer nie. Ach, sal jy gauw daar die persoon bedien en vir hom raad gee om iets te doen? Ah, oh, ja, enige tyd. Ach, sal jy gauw vir die ou bykie geld gee en vir hom seker maak dat hy genoeg het? Ah! Wie de hel gee jou die recht om dit vir my te sê? Sal jy bykie geld gee, Laurens, vir haar, nou, sy het een paar behoeftes, blief, net een bykie vir haar gee. Dankie, dat sy alright is. Die boekhandelinge, allemaal het genoeg gehad, allemaal het gemeenskapelijk gebring. Hulle het selfs dit voor die voete van die apostels gebring. En daar was een facet van geef vir mekaar. Maar manipulering kan so makkelijk gebeur, net in wat ons so en so en so. Daar was een ding van bring het naar die leiers toe. Oh, en hoe verryk hulle self. Dit is soveel keer aangespreek in die woord. Selfs die priesters in die Oud Testament, wat hulle self verryk het. Hallo? Want hulle geruik na klomp robbies, nee. Hallo? Maar voor die voete van die apostels in die Nieuwe Testamentiese kerk het hulle gebring. En toe die ouwens het nie bring nie, en lieg oor hoeveel hulle gebring het. Jy moes 3 miljoen gebring het, en jy het net 1 miljoen gebring, want hy het die hele plaas verkoop, man. Jy het 1 miljoen gebring in plaas van 3 miljoen. Boom! Dan sal jy sterf, tijdens die offergave. Robbe offergaves opgeneem. Toen die man inkom en hy sê, hoekom het jy gelieg vir die Heilige Gees? Hoekom kom jy in en maak jy asof jy al so geet? Kom die vrou in, en die ouwens het nou net die dooie man uitgedra. Oh, hy is nog een in die offergave wat dood is. Ook maar uittrek. Die vrees van die Here het gekom op die mense oor jou finansies, oor jou voorsiening, en hoe jy dit met God hanteer. En as jy iets gee vir 'n projek, dan is dit nie, ek het gegee, jy weet, hulle moet dankbaar wees. Weet jy, hulle het nie eers my dankiebriefie gestuur nie. Ach, daar is soveel gemors wat kan gebeur, in die context van voorsiening. My boodman sê, daar is soveel gemors. En dit was die ding, wat die binnenkring van die eerste kerk, naby aan Jesus, kon inkom om iemand te verblind, was geld, Judas, Iskariot, geld, dat hy selfs sy meesters, na met wie hy oor die 3 jaar geloop het, kan verkoop, vir 'n paar sikkel silwer. En dit is die ding van, as jy in jou hart al hoe meer koester, die facet van, nie met, oh, ek wil geld hê. Nee, net meer focus rondom jou finansiële situasie. Jy gaan sien, as daar een vrug is van vrees en stress en dit en dit, jong, daar gaan nie voorsiening wees nie. As ek nou 6 kinders kry, hoe gaan ons dit voorsien? Ja, right, jy gaan nie noodwendig 6 kry nie. Die ou wat jy vrees en jy gaan trou, of jy het klaar getrouwd, as jy dit vrees, moet ons jou seën met 'n sesseling, so dat jy deur die vrees werk, of moet ons nie? Daar is niemand wat vrees hier nie, nee. Ach, prys die Here. Ek wou 12 kinders gekry het, maar ja. Toe sê ek 4, toe ons trou. Sê my vrou, nee, ek sê nou wat van 'n honeymoon vierling, dan sit 1 keer en is verby. Dit het nie goed afgegaan in die situasie nie. 2 Korintiërs, asseblief,
Vat hem net vandag saam met my. 2 Korintiërs 9 vers 6 en 7. Kom ons kyk nou hoe manipuleer Paulus die gemeente. 2 Korintiërs 9 vers 6 en 7. Waar is jy nou hierso? Dit gaan oor 'n dankoffer wat nie afgepers moet word nie. Maar dink daaraan. What's now? Dink daaraan. Hey, oukies. Wie spaarsamelik saai, sal ook spaarsamelik maai. Wie volop saai, sal ook volop maai. Hey, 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 hey. As jy nou iets wil hê, nou moet jy saai. Ek dink nie hy het dit so gesê of so bedoel nie. Maar het dit wel te doen met hoe eer ek die een wat die saaier is. Hoe eer ek. Hy sal homself aan my wys as die saaier. Ek kies om 'n saaier te wees. Ek kies om 'n saaier te wees. En, hallo, ek kies om 'n saaier te wees. En God sal opdag en homself aan my wys as 'n saaier. Dat hy saai. Is ons met mekaar. Daar is hy skrif, daar is dalk nou nie tyd nie. Die skrif in, waar sê Lukas 11, ne? Waar het julle gesê, waar sê? 11 vers something. 11 vers 11, allemaal sê 11 vers 11. 1, 1, 1, 1, allemaal sê 1, 1, 1, 1. Daar sê hy. Dus as jy die engine van voorsiening moet aanzet. 1, 1, 1, 1, 1, 1. Lukas 11 vers 11. Hy sê, As jy vir die Vader 'n brood vra, sal hy nie vir jou 'n klip gee nie. Dit het te doen met die woord ook. As hy sal vir jou die woord gee, hy sal nie vir jou godsdienstigheid gee. Godsdienstigheid gooi die klippe. Hy sal vir jou brood gee, jou boetie vir jou brood gee. Jy het 'n behoefte, ek sal vir jou brood gee met die woord. Maar ek sal nie met 'n klip gooi van veroordeling met die skrif nie. Want met die skrif kan 'n klip wees. Die skrif kan 'n klip wees, as ek hom sonder die gees gebruik. Want die skrif bring jy dood. Hierdie klip kan jou dood maak. Die letter maak dood. Ek sê die skrif. Die Bybel sê die letter maak dood, so ek kan jou met 'n klip gooi. En hierdie klip se naam is die letter van die woord. Nee. Ons moet vir mekaar bid. Want ons vir mekaar bid en jy spreek lewe oor daai persoon, maar jy spreek dit saam met die Heilige Gees. Jy voorsien in die Gees. Jy gooi die brood op daai ou man. Ek gooi die brood op daai Pieter. Ek gooi die brood op daai dogter. Wanneer ek dit bid, ek spreek dit, ek spreek die woord. So die feit van brood het baie te doen met die woord. Ons moet die woord eet. Hy is die brood van die lewe. Hallo, moet my nie so aankyk nie. Hy is die brood van die lewe, nê? Beteken dit, ja, Sasko sê hem wat hier aankom, met alle respect, nee. Hy is die brood, as jy eet, as jy sê woord eet, as jy van my eet, sal jy nooit weer honger kry nie. Want hy woord word so deel van jou, dit kan nie van jou wyk nie. Hy is altyd daar by jou. Jy kan dit dan ignoreer. Jy kan dit ignoreer. Maar jy brood gaan daar bly. Jy brood gaan daar bly. Hallo? Vers, dan gaat ons aan. Maar elkeen moet gee, soos hy om in sy hart voorneem. Nie met droefheid of hy dwang nie. Want God sien jou hart, dat jou hart vrot is. Nee, dit moet vir jou 'n eer wees om te gee. Want jy wil soos jou God word. Jy wil soos jou God word. Hoekom gaan jy gee? Want jy wil soos jou God word. Jy het daai sin neergeskryf. Want jy is 'n ambassadeur van Christus. Sorry, as jy ambassadeur is van Christus, Christus is 'n saaier. Hy is die hele lewe gesaai. Hy is alles gegee. Ons is met mekaar. Nico, ons gaan nou klaarmaak. Want God het 'n blymoedige gewer lief. So as dit offergawe tyd is, dan is dit jippie. Of ek kon getuig die dag wanneer ek hierdie kar gekry het, met opgewondenheid. Of ek het 'n getuienis, dat daar kon het saai. Partykeer op het stadium, toe dit bietjie rof gegaan het, jy is toe,
toe vooral. Die Heere my so uitgedaag om te saai. En dis om een hele klomp kere. Dan, daai jare was daar nie kredietkaarte nie. Ek is nie so oud nie, maar in elk geval. Dan is my beursie daar, dan sê die Heere vir my, saai als wat daar binnen is. Een paar keer het ek gedink, ek gaan nie my beursie vandag kerk toe vat nie. Kom ek vat 50 rand om te in die offergawe te gee. Want dit is bietjie baie te veel begin gebeur en dan kry jy nooit met julle gebeur nie, dit met my gebeur. As die Here daai sinnetjie gesê het in daai tyd. Saai wat in jou beursie is. Oof. Maar die Here wil hê ons moet dit doen. As die Here sê saai, dan sê die Here saai. En hoekom? Hy wil hê jy moet soos hy word. En baie keer in die saai is dit jou beskerming dat jy nie geldgierig word nie. Selfs as jy begin hou. As jy begin hou. As jy begin hou. Dan sê die Here saai. Sodat hy jou beskerm. Want hierdie hou gaan vrot word in jou hand. Wanneer jy daai trossie drywe in jou hand hou. Hy gaan vrot word in jou hand. Jou hand gaan stink man. En as jy dan op een stadium voel, ja, dit gaan bietjie rof, dan gaan jy dit hier op die grond moet gooi, en die saad het op die grond geval, en die okraie daar in die Karoo, fastfood, daar op die Indien, hulle gaan om daar kom al. Die kraai eet nie dit nie, maar die kraai eet vlees, nee. Alright. Is julle met my? Maar die ding gaan vrot in jou hand, as God sê, jy moet saai, God gee saad aan die saaier, jy kan nie jou saad opeet nie, daai boer is gek man, hy is stupid, daai boer, as hy sy saad opeet, dis mal, nou hoekom kan ons sulke boere in die koninkryk hê, ons gaan nie meer sulke boere hê nie in Jesus naam, so jy beter weet wat is saad in jou leven, wat jy moet saai, want God dink aan jou toekoms, God dink aan jou toekoms, ons is met mekaar. Amen. Ons gaan amper vir 'n landing. Saai jou frustrasie om nog hier so te sit. Lê hom net daar voor jou neer. Jy gaan nie dit maai nie. Daai, okay, jy sal wonderlijke goedjies. Maar vers 10. En mag hy wat saad verskaf aan die saaier en ook brood verskaf om te eet en julle saad vermeerder en die vrug van julle geregtigheid laat toeneem. Sodat julle in alles ryk kan word tot alle milddadigheid wat danksegging aan God deur ons bewerk. Okay, sorry, ons gaan nie net die helfte van hierdie story doen. Ons gaan nie die helfte. Loof die Here, party van julle in julle harte. Jy moet altyd die Here loof. Goed. Hy wat, ons het hierdie nou geskiep. Ek weet julle wou meer geweet het oor hom. As jy die Here brood vra, gaan hy jou nie 'n klip gee nie, nee. Dan sê hy, as jy hom, die tweede een, een vis vra, in die water, gaan hy nie vir jou, allemaal maak so, as jy die vis vra, hy gaan nie vir jou die slang gee nie. Ok, hy gaan die vis van die voorsiening, ach, gaan kry gou die offergawe daar so in die vis se mond, sê die Here vir Petrus, dat ons daar so vir die keiser betaal wat hom toekom. Ja, vang jy vis en hier soos een stuk gouwe muntstukkie so in die visse bek. Jy weet, dit sal allemaal lekker wees om so vis te vang, Emiel. En as jy vir die Here vis vraag, gaan hy nie vir jou slang gee nie. Met gif nie, daai gif, hy gaan jou pik. Daar is een voorsiening wat jou gaan pik. Daar is een voorsiening wat die vijand vir jou kan gee, hy gaan jou pik. Daar is gif en voorsiening daar in die wereld. Nou in die wereld is haar voorsiening wat aan jou toe kan kom, wat jy dier jou eie werk, jou vrekwerk. Maar in die vrekwerk is daar gif. En jy dink dis wat die Here sê, maar jy doen dit want daar moet voorsiening wees vir die toekomst, daar moet voorsiening wees vir die situasie, daar moet voorsiening wees vir die situasie, hy gaan jou pik. Want daar is gif in die voorsiening. Want jy organiseer vir jou voorsiening en dis een slang. Hey my broer, my sis, nee, as jy vraag vir die vis, vraag vir die Here hoe om die vis in die handen te kry, jy moet ook heel moeilik in die boot gaan, jy sal nie glo nie, met een visstok, of een net.
Ok, dis daai ene. En die laaste een, jy het geweet, party het vir my gesê, daar staan nie in die Bybel nie. As jy vir die Here vir 'n eier vra. Jy het geweet, dit staan in die Bybel. Jona, as jy vir die Here vir 'n eier vra. Dan gaan hy nie, dan gaan hy 'n hoendertjie stuur wat hom vir jou gee. As jy vir die Here vir 'n eier vra, gaan jy nie hy nie vir jou wat sê die skrif? Skerpioen gee nie. Daar gaan hy nie vir jou een skerpioen gee nie. Hierdie eier, wat ek, daar gaan ook nie gif van die agterkom nie. Daar is vir my die vis, hier kom een gif, hier is sommer in die bek. Hy gaan jou vernietig, daar is gif in die voorsiening. Hier kom hierdie skerpioen, jy sê, hy gryp jou hier so, maar hy kom hier van achteraf. Jy dink alles is nog alright. Morgen oor en morgen, dan val jy in die voorsiening. Dan is daar een klomp gemors in die voorsiening. Hoe het dit gebeur? Jy die Heere vertrouw vir voorsiening en het was hier. Maar Jesus, so met die ene van die tyd, hier kom Jesus van boe af, nie man uit die hemel uit nie, so gekom een gif angel. Daar is gif in die klomp voorsiening wat nie door God is, die maak seker jy ontvang van God. En dan sê hy, as dit so is, dat aardse paas, nie klip sal gee in plaas van brood, nie slang sal gee in plaas van vis, nie skerpioen sal gee in plaas van een eier nie, hoeveel te meer sal God, die Vader, nie aan julle die Heilige Gees gee nie. Die Heilige Gees gee. Hoekom? Hoekom sê die Heilige Gees? Ons praat om hoeveel te meer sal die Here nie vir jou brood en eier en vis gee nie. Nee. Hoeveel te meer sal God nie vir jou die Heilige Gees gee wat jou sal lei in die voorsiening? Wat jou sal lei? Waarom te gaan? Waarom nie te gaan nie? Hallo? Hoeveel te meer sal God nie vir jou die sleutel gee tot voorsiening? Hoeveel te meer sal God nie vir jou die sleutel gee vir elke dag se vis, elke dag se eiers, elke dag se brood? Die Heilige Gees. Dis in die boek Handelinge. Voorsiening. Ons is met mekaar. Traditioneel maak ons altyd 11 uur klaar met die diens, nee. Ach, ek noem het net. So, net so die wet deurgooi. Ok. Wat wil ek met die ene sê? Hoe het hulle gesê, die man het verskrikkelijk gesteel, jylle keem ons die leidtie. Hy het verskrikkelijk gesteel, hy het die hoenders gesteel, hy het die goed gesteel. Toe besluit die gemeenskap nie, hierdie man moet by die Here uitkom, hierdie leidtie. Stout. Meneerkie. En kry hom, hy gee sy hart vir Jesus. Vragtjies, die steel hy meer. Hulle kry die leid, wie ken hierdie story? Hy staan in Spreuke. En, hulle kry die mannetjie in. Wat gaat nou hier aan? Hy sê, nee. Die Here help my. Ek sê, hoe? Hy sê, nee, ek gaan nie nou in steel nie, ek vra nou die Here, waar moet ek die hoenderkie kry? Kom, ons doen dit met die regte motiewe in wat ons vir die Here vra. Amen. Ons is met mekaar. Ok, dit gaan oor saad. Saad, en die saai wat jou beskerm en maak dat jou toekoms reg is, en dat jy nie een stupid boer is nie. Ok, wat jou saad opeet. Nommer 6, U. Vra. Openbaar jou behoeftes, onderwerp aan Godse planne, respecteer wat hy jou gee, saai en dan intercessie vir anderse behoeftes. Dink nie eers aan jouself nie. Intercessie vir anderse behoeftes. Intercessie vir anderse behoeftes. Nou my woed, my sis, dis in 'n sekere sin wat jy saai sal jy maai. Wie is ons grootste voorbeeld met hom? Job, ne? Waar die Here, hy sit en soos een miskoek, op een miskoek, ja, hier sit hy, meneer Job, en aan die einde van die dag, sê die Here, bid vir jou vriende, toe hy bid vir sy vriende, toe sy lot verander, kyk weg van jouself, kyk na anderse behoeftes, en as jy kyk na anderse behoeftes, sal jy wegkyk uit jou eie situasie, ek gaan hardloop met dit, ek geloof dit is recht met julle. Nommer 7. Voorsiening is dan vir eer God met jou tiendes en jou offergawes. Eer God met jou tiendes en jou offergawes. Julle skryf ons dan hier, Maleagi 3
vers 8 tot 12. Dis 1 of 2 of 3 of 5 preke so met mekaar. Maar ons gaat om jou vorm. Ga nie, Heer God, met jou tiendes en jou offergawes. Maleagi 3 vers 8 tot 12. Och, ouwens, dan kom die ouwens en sê, nee, maar ons is nie meer onder die wet nie. Soveel goed van die Oud Testament wat deurkom, wat ons sê, dis reg, maar hierdie ene is van die Oud Testament. Maar voor die wet het Abraham 'n tiende gesaai aan Melchisedek. In Hebreërs sê hy, Christus is volgens die orde van Melchisedek, van die priesterdom, en tot die priesterdom het Abraham 'n tiende gegee. En Jesus volgens die orde van die priesterdom. En wie is die hoë priester in die kerk? Hallo? Al wat ek verder kan sê is, nie maar ek my saad daar, en ek saai my tiende daar, en ek saai my tiende daar. Dit is wonderlik. Ga eet by die spur en sê vir die spur, ek eet hierso, jy weet, dit is my huis, dit is waar ek eet. Maar ek betaal vandag by Doneros. En morgen betaal ek so die helfte hierso by die spur, en maar ek betaal die ander helfte by Fisherways. Ek gaan jou soek, ek dink jy is mal. Nie, ek dink jy is dronk nie. Hallo? Jy word opgebouw in 'n geestelike huis, sê 1 Petrus, sê Petrus aan die gemeente. In 'n spesifieke huis word jy opgebouw, en het jy in daai huis 'n sekere effek. As dit hierdie huis is, dit hierdie huis. En jy leer om vir die familie te sorg, en dat daar vir die familie is. Jy evalueer nie of hulle die moeite werd is, en of hulle nie die moeite werd is. Selfs God voorsien, hy laat sy reën val op die ongeregtiges en die geregtiges, om die sondaar op die sondaar en die een wat nie een sondaar is. Ach, my woed, my sis, mag God ons help tot ons van die troontjies af opklim, as ons nog op een stukkie troontjie is. You don't have the right, I don't have the right. That's it. God sê, jy steel van my. Dit is die enigste ding waar God sê, jy beroof my. Jy is een dief, jy steel van my. Nou kan God nie, ek wil God weet ons wanneer een dief inkom. Dit is nie dat hier alarmstelsel nodig het nie. Maar God is in die huis. Denk jy sit in die huis en hy sit in die huis en jy kom en jy ignoreer hom en jy vat sy goed. En jy loop uit. Maar die ergste van alles is, hy is daar. God is in die huis. En ek beroof hom terwyl hy in die huis is. Vir dit moet ek maak asof hy nie daar is nie, so dat my gewete alright is. Maar in 'n spesifieke geestelike huis, sê die skrif, en ons is ons opgebouw om 'n geestelike offer te bring. Daar is 'n spesifieke offer wat vanuit hierdie huis moet gebeur in die stad, deur Kreare, deur die Christenskool, tot in die nasies, tot in die kontinente van hierdie aarde. Dis dit. En vir dit om te gebeur, is daar 'n sekere offer wat gemaak moet word. Daar is 'n sekere offer wat gemaak moet word, wat vanuit hierdie plek moet. Maar in dit moet daar apostoliese, profetiese leiding wees, met verantwoordelikheid voor God. Met verantwoordelikheid voor God, oor wat, waar en hoe moet die dinge gebeur. Wat, waar en hoe moet die dinge gebeur. As ons met mekaar, God sê, jy beroof my. Jy eer my nie, jy beroof my. Hoekom? Want 'n tiende behoort aan die Here. Die skrif sê, 'n tiende behoort aan die Here. Hoe kan God sê dan, jy is 'n dief? Want God sê, dit is nie 'n tiende wat jy gee nie. Dis wat jy teruggee, wat aan my behoort. Elke maand is daar 'n stuk wat jy aan God teruggee, wat in die volgende 40 jaar van jou lewe aan hom behoort. Maar jy gee dit wat aan hom behoort, terug aan hom, oor die volgende 40 jaar. Here, ek steel van u, maar u moet nog steeds my asseblief lekker voorsien. Want jy gaan werk self dier daai ene. Ouwens, asseblief, niemand kyk my so aan ons nie, nee. Vra
openbaar je behoeftes, onderwerp ons sy plannen, respecteer wat hy jou gee, saai, intercessie vir ander se behoeftes, eer God met jou tiendes en offergawes. Nee, gaan nie meer gee nie. Of noem die bron van jou voorsiening. Noem het. Die Heer is my herder, dat sal my ontbreek nie. Psalm 23. Hallo? Hy is die El Shaddai, die een wat meer as genoeg is. Hy is Jehovah Jireh, die God wat voorsien. Saam met God het ek als. Romeine 8 vers 32. Julle het om, Romeine 8 vers 32. Romeine 8 vers 32 sê, eerst sê hy, hoe staan die saak dan, broeders, as God vir ons is, wie kan teen ons wees? En dan sê hy, hy wat vir ons Jesus Christus gegee het, sal hy ook nie saam met Jesus Christus vir ons alles genadiglik skenk. Saam met Jesus, dis nie net spiritually, maar saam met Jesus sal al die voorsiening kom wat nodig is. Maar hy wil nie vir jou voorsiening gee sonder Christus as die fondasie nie. Noem jou voorsiening. Jou voorsiening is Christus. Maar as jy seker maak, jy sê, dat Christus is jou voorsiening, saam met Christus, wanneer jou fokus is op hom, sal die voorsiening kom. Fokus op die aarde, goedheid en guns gaan jou volg. Nie, so wat ons altyd sê, Here, ek vertrou u vir die goedheid en die guns. Here, herder, kom en help my vir hierdie goedheid en guns en groenweivelde en waters waar rus is en beker wat oorloop. Nee, herder, net herder, volg die herder. En God het in guns sal jou soek, en sê, waar is hy? Ek moet hom seën. God het my beveel om hom te seën. Groende, wy velde sal hier onder inkom. Beker wat oorloop, waar is die een wat my moet vasthou, as ek nou maar so kan sê. Dit sal gebeur, maar noem jou voorsiening. Groenweivelde is een goeie voorsiening. Weet jy, een bekers wat oorloop is een baie voorsiening. Die goedheid van die Here is goeie voorsiening. Guns is een fantastische voorsiening by God. Die God is my voorsiening. Die goeie herder is my voorsiening. Amen. Halleluja. Ons kan nog land. Ek sal regtig voorsien dat ons 15 minute voor die tyd klaar maak. Ek glo so. Ons is amper daar, man, voor sien, ons is by voorsien, ons moet nog net een ing doen. Alright, noem die bron van jou voorsiening. Identificeer jou prioriteite. Identificeer jou prioriteite. Identificeer jou prioriteite. My broer, my sis, hoeveel keer dink jy aan? Julle skryf mooi, ne? Identificeer julle prioriteite. Matteus 6 vers 33, allemaal ken hom. Soek eerst die koninkryk van God en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Manipulatie trek? Nee. As jy die koninkryk soek, gaan die koning vir jou sekere goed sê. So as jy die koninkryk soek, gaan die koning praat. En volgens wat die koning praat, gaan jy net doen wat die koning sê, en toevallig gaan die res voorsien word. Dis nie, ek soek die koninkryk, nou waar is die goeikies, wat vir my sal gegee word? Dis die manipulatie trikkie. Ne? Maar, as dit nie die manipulatie trik is nie, wat is dit? Soek die koninkryk en die koning praat. En so by the way, wow, dankie Here, hier is so sekere voorsiening, en Here verras my, met sekere voorsiening. Maar my oog is gevestig op die koning, want wat? Ek soek die koninkryk, wat is die koninkryk? Ek soek sy gesag. Die koninkryk is waar sy gesag is. Die koninkryk is, die Romeinse koninkryk het gegaan oor, in hierdie land Israel, het die keizer die finale sê. Soek ek die koninkryk, ek soek die plek waar God die finale sê het. Ek soek in die besigheid sy finale sê. Ek soek in daar waar ek beweeg, daar waar ek werk, soek ek sy finale. In die politiek soek ek sy finale sê. In hierdie stad soek ek sy finale sê. In die onderwijssysteme, in die skole soek ek sy finale stem. Dit is wanneer ek die koninkryk soek. En dan so, by the way, hier volg die rest my. Maar die rest van my volg. Selfde concept as Psalm 23. Nee, identificeer jou prioriteite. Laat dit so wees. Ek sê dan weer eens, terwille van tyd, prys die Heer. Voorsiening, die van voorsiening, allemaal sê Oké, julle het om. Neem verantwoordelikheid op met jou werk.
moet niet slap wees in je werk nie. Moet niet slap wees. Een leihard, ga naar die meer, word wijs. Ga kyk weer naar die skepping. Ik vertrouw die Heere gaan me aan mij voorzien. Maar je zit achter oor en jy doen absoluut niks. Dit is een skande. Dit is een skande. Dit is een bederfde brokkie, soos wat hulle maar sê. En in die bederfdheid vrot jou hart naderhand. Al hoe meer kom die vrotheid in jou hart. Nee, werk beskerm jou. God het die konsep van werk uitgedink, van die begin af. Hallo? En die eerste dag het God gewerk. Eers die sewende dag het hy gerus. En vandaag sê hy vir ons, Jesus is jou Sabbatse rus. Beteken nie, jy moet sewe dae werk nie, maar hy sê, werk is een konsep. Skep moed en werk. Wees nie bevrees nie en werk, want ek is met jou. Werk is een konsep wat jou as mens beskerm. Jy is sy maaksel geskape tot wat? Tot om rond te loop op aarde. En net al die blessings te geniet. Ja. Jy is sy maaksel, jy is workmanship, jy is dier hom gemaakt, jy is een product van sy werk, geskapen tot goeie werke, om hom daardoor te eer, die goeie werke wat dier hom voorbereid is, jy is een product van sy werk, en wat jy op aarde moet doen, alles het hy voorbereid van wat jy moet doen, wat is dit? Werk. Hy voorsien vir jou die werk, maar die vraag is, neem jy die verantwoordelijkheid op, eer jy hom in die werk wat hy jou gee? Is jy dankbaar vir die werk wat jy het? En as jy nie, as die regering, as jy een of ander maatskappy nie vir jou werk gegee, werk sal jy kry as die Heilige Gees vra, daar gaan werk wees. Dat sal werk wees vir jou, moet nie worry nie. En as jy nie weet nie, kom kerk toe. Ek bedoel, kom naar die gebouw toe. Ons sal jou help en jou dien, hier vir jou werk te gee. Halleluja. Neem verantwoordelijkheid op vir jou werk. Dis wanneer die ander ook nie kyk nie. Man met die een talent, een met die twee talente, met die vijf talente, vat jylle verantwoordelijkheid op. As jy jou verantwoordelijkheid nie opvat nie, dan moet iemand jou watch. Watch dat jy studeer. Geklik. Frustreer my met studenten, daar is nie meer so'n student in Kreari nie. Vir jare al. Allemaal doen net hulle werk. Right, sorry, dis een leen. In die toekomst en van morgen af, is daar nie meer sulke studenten in Kreari nie. Jy sal het nie geloof nie, daar is net nie meer sulke studenten nie. Jy met jou werk, jy doen alles tot eer van die Here. Jy vat verantwoordelijkheid op, van jy gaan het doen vir, asof die Here jou baas is. En waar is die getuienis dat jy verantwoordelijkheid opgevat het? Die feit dat jy nie opgecheck hoef te word nie. As jy nie opgecheck hoef te word, dat jy jou schoolwerk doen, as jy nie opgecheck word, hoef opgecheck te word, dat jy jou studies, jou werk, daar waar jy is, doen nie. Dan het jy Godse voorsiening geëer. Dan het jy sy voorsiening geëer. Neem verantwoordelijkheid op met jou werk. En dit is wanneer niemand jou opcheck nie, die meester is weg, hy is weg. Allemaal sê weg. Die ou wat jou opcheck is gone. En jy moet met daar vijf talente werk. Vijf talente word 10. En jy kom terug. En toe daar geïdentificeer word, wat een type mens is jy? Kom jy terug. En toe is dit nie net, wees verantwoordelik teenoor jou vijf talente wat 10 geword het nie. Daar word geïdentificeer, wat een type mens is jy? Op grond van hoe jy verantwoordelikheid vir jou werk opgevat het. Wat een type mens is jy? Slechte dienstknecht. Mooi, goeie en getrouwe dienstknecht. Nie net een dienstknecht wat suksesvol was nie, maar een goeie, een kwaliteit dienstknecht. Een kwaliteit dienstknecht. En een dienstknecht wat geen kwaliteit om het nie. Want hy het nie die kwaliteit om te verstaan hoe om dier homself gedryf te word onder leiding van die God nie. Nie gedryf dier performance nie, nie gedryf dier whatever nie, maar gedryf word dier God. Onder sy verantwoordelikheid, wat is die regte woord, accountability, is ons met mekaar, dit is deel van Godse voorsiening. Ouwens, daar is veronderstel om 20 skrifte te wees, wat veronderstel is om deur te gaan van Handelinge 1 tot 15, ons gaan duidelik dit nie vandag doen nie. Ek is jammer, ek weet van julle is teleurgesteld, maar volgende keer
daar sê, neem verantwoordelijkheid op met jou werk. Jakobus 5 vers 4, sê, die arbeider is sy loon werd. Dat is een loon voor jou. Dit is niet die volheid van Godse voorziening nie. Ek wil amper sê, dit is 1 van 10 punten, dit is 1 van 12 punten, dit is 1 van 'n klomp punten, is een loon aan die einde van die maand. Sy voorziening is baie groter als jouw salaris aan die einde van die maand. Baie groter, baie groter. Het hang af oor wat type verhouding het jy met jou God. Het hang af van wat type verhouding het jy met jou God. Neem verantwoordelijkheid op met jouw werk. Daar was Jakobus 5 vers 4. Nummer 11, dat is net 12 natuurlijk. Nummer 12, nou wat sê ek nou hierso? Gee. Is dit niet saai nie? Dat is een saai wat jy daar so sit. Dat is een gee wat ik net Jesus ek en ek gee my als. Ek gee oor. Ek dis 'n oorgee aan hom. Saad kan ik nog vat in my hand en ek sit die saad daar. En ek hou, gooi dit daar, maar as ek nie saai nie, as my hand nie oopmaak en saai nie, is my hand nie oop om te ontvang nie. As jy jou saad in jou hand hou, my boet my sis, daar is geen oes wat jy kan ontvang nie, want jou hand is toe. As jy jou hand oopmaak, kan God vir jou verras met wat hy vir jou in jou hand gee. Right, dis nie net so by the way. Gee, gee jouself, gee jou vermoë, gee jou talente, gee jou denkpatrone, gee jou middele, ja, et cetera, et cetera, et cetera. Maar wat wil ek hier so sê? Ek moet hier so skip. So 1 of 2 of 3. Kon sê die ryk jongman, gaan gee alles oor, gaan gee dit alles weg, gaan gee dit weg. Dat is goed dat ons net moet gaan weggee. Ek was een keer het ek tantrum gegooi by die vakantieskool. Dit was toe een vakantieskool, nie een kreare vakantie, training conference nie. Een vakantieskool, en daar is een klomp goed wat my verstreef, wat goed wat nie reg is. En ek was even, ek moet nou net gaan. Nou in die verlede het ek een kiek gekry om iets weg te gee. En ek gaan net middenstad toe. Hierdie was so 15, 17, 18 jaar terug. Die party van julle nog nie gebore was. En ek gaan net middenstad toe, in middenstad, en daar was so oukie, blinde oukie wat so gespeel het. Daar so, in een van die 7 songs wat hy oor en oor gespeel het, was Bly by my Heer. En my het hom gespeel, en ek het daar gesit, en hier sê, kyk hoe dankbaar is die man, kyk hoe gee hy homself, kyk hoe doen hy. Nou wil ek wegkyk, maar nou weet ek, Heer, my focus daar, en ek gaan nou 20 keer moet iets belei. En ek ervaar nie, die Heer, sê, gaan gee vir hom, hy sê net saad nie, hierdie R200. Maar nou ja, ek moes hom stop dat hy die R200 in die sak sit, andersens gooi jy ou natuurlijk 50 cent in en vat R200 klein geld. Want hulle kan ons nog nie sien wat daar mooi gebeur als nie. Vir hom het gegee, gepraat, gebid, en op die ou end, vrou is nie lekker nie, en die seun is in een rijstoel. En dis dit, en verder is hy hier, en sorg, van sy vrou wat glad nie kan werk nie, van sy seun wat in die rijstoel is. Langs toe die kort, ons kon hulle lekker bedien, die seun is Kreari toe, hy was vir jaar langer by Kreari gewees, en die Heer het die ding in hom gedoen, ach, dit was lang getuienis, party van julle onthou die man, daar is 1, 2, 3, 4, wat hom onthou, en God het die ding in hy man gedoen, maar daar is soveel meer wat ons vir hom moes gee, dit is nie net, ek sa iets vir jou nie, ek gee myself tot jou, ek gee myself tot jou om jou te dien, ek gee myself in wat ek het, en hoe ek jou vir jou kan bid, en hoe ek vir jou kan dien, en hoe ek vir jou kan leer, en hoe ek vir jou kan disipel, hoe ek vir jou kan, daar is soveel meer wat jy kan gee, as net die saad, gee jouself, en laatste een wil ek toch maar sê, nummer 12, God is die voorsiening, God is gelyk aan voorsiening, God het nie net aan my voorsien nie. God is die voorsiening. En die grootste voorsiening wat jy iemand kan gee, is deur vir hom God te gee. As jy nooit oor Jesus kan praat nie, dan die grootste voorsiening uit die hemel, gee jy aan niemand. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy seun gegee het. So lief het God die wêreld gehad, dat hy aan die wêreld voorsien het, om
om niet te brand in die hel vir ewig nie, maar om sy kinders te word en saam met hom te leef. Die grootste voorsiening uit die hemel is die hart van die hemel. Die hart van die hemel wat neergekom het en God het gegee en die Vader het gegee en Vader, Seun, Heilige Gees het gegee. Here, kom en doen wat U wil doen. Here, leer ons asseblief om soos U te wees. Here, leer ons om soos U te wees. Vader God, die Handelinge Kerk het verstaan wie U is. Die Handelinge Kerk het verstaan wat het beteken om te gee, om hulle self te gee. Die Handelinge Kerk het verstaan hoe om Christus te gee. Paulus wat gesê het, ek het julle aan een man voorgestel, en het was Jesus Christus. Ek het julle aan een man vastgemaak, en is Jesus Christus. Die goeie herder, die voorsiening, die brood van die lewe, die voorsiening, die lig, die weg, die waarheid, die voorsiening vir dit. Here, vir elke facet, Here, is U die voorsiening. Vergewe ons, Here, dat ons gestres het oor goeitjies, angstig gewees het, en goeitjies in performance gegaan het. Vergewe ons, Here, ons bekeer ons, elkeen wat hier so sit, Vader, ons bekeer ons en ons sal nie meer in die richting kyk of gaan nie. Maar ons sal kyk na U, Here, en goedheid en gunst sal ons volg, maar ons sal nie daar kyk en vraag dat U ons volg nie. Dankie Here God, dat U ons help in hierdie beginsels. Heilige Gees, ek bid dat U dit sal oopmaak, elkeen wat ook neergeskryf het, elkeen wat dit sal onthou. Here, herinner ons deur U Gees aan hierdie beginsels, dat ons dit deel sal maak van ons lewe, Here. Dat ons dit deel sal maak van ons lewe, en dat ons die hart van die hemel aan ander kan gee, Jesus Christus, die Seun van God. Ons vertrou U daarvoor in Jesus naam. Amen, amen, amen.